Goedemiddag, dit is Dirk van Vieren, 16 januari 2020, ons is nou bij lesing 17 van die Melchisedek Orde. Nou, ons het in die vorige lesings gesien van die Vredesverbond met Pinias en die Soutverbond en gesien hoe die twee verbonden eindelijk saamwerk as een priester en een koningsverbond wat beloof word. Uiteindelijk, ons het gesien hoe die Sout verwijs naar die bergpredikasie waar Yeshua vir ons sê, of nie vir ons nie, vir die apostel sê, wat die saligsprekinge deelachtig is. Salig is die vredemakers, die armes van gees, salig is julle as julle vervolg word terwille van my naam. Almal van hulle kry dan die sout verbond in die geestelike, namelijk dat hulle die sout is wat die evangelie preserveer en smakelijk kan voordra, want die evangelie, die vleis wat gesout moet word, is Yeshua se lichaam, want hy sê, dit is die ware brood, eet my vlees, en drink my bloed, en wat niks anders te is, as een symboliese pascha nie, ja, waarin natuurlijk een klomp, rigide wetsmense verstik, en hulle sien dit, dat jy letterlijk sy vleis moet eet, ek weet nie, hoe kom hulle daarby nie, maar hulle sien dit so. Ons weet daarom, dat hy symboliek gebruik, gelijkenisse spreek hy, om juist hulle wat dit nie moet sien nie, dit nie kan sien nie. Jy kan nou vir enige predikant vraag, hoorie, hoekom praat Jesus in gelijkenisse? En dan sê hy, sodat die mense beter kan verstaan. Nee, dis juist sodat hulle wat die liefde nie in hulle het nie, dit glad nie kan verstaan nie. Dit is hoekom jou totale priesterdom vandag, jou moderne priesterdom, glad nie sy gelijkenisse kan verstaan nie. Ook nie sy verborgenhede nie. Maar gelukkig vir ons, nee, geseend is ons, dat hy dit vir ons openbaar, deur die skrif en deur die nuwe openbaring. Nou ja, ons het toe dan by openbaring 12, ach nee, openbaring 8 gekom, waar ons dan nou die belofte het van die nuwe verbond, wat vandag nou in ons boerevolk tot wasdom gekom het, via die bloedrivier gelofte, die parakraal gelofte en die Gilgal gelofte. En nou gaan ons na een prachtige gedeelte toe, wat Hebreërs 12 is, wat van een vergadering praat, wat iewers op een of ander tyd gaan plaasvind, maar hy sê nie waar nie, maar dis nie so belangrik nie. Maar kom ons lees dit deur, en onthou hoe ek hierdie reeks lesings begin het, vir al die eerste 2-3, was daar daar een baie belangrike ding, op 16 December 2019 gebeur het, te Paardekraal. Maar nie net met die mense by Paardekraal nie, ook al die ander wat die gelofte geëer het, soos wat hy die bloedrivier gelofte afgeleid, is dit deur Vader verordineer dan, dat hy ook daar die vergadering deelachtig word. Maar kom ons gaan aan en ons kyk. As ons die volgende slotgedeeltes van die boek Hebreërs 12 lees, vir die wat nie weet nie, die boek Hebreërs het 12 hoofstukke in die boek van herinnering. Daar die hoofstuk 13 hoort nie by die eerste 12 hoofstukke nie. Daar is goed ook wat teen Vaderse orde is, maar daar is ook mooi goed in. Dit is in elk geval net een paar verse. Daar staan onder andere in Hebreërs 13, dat jy vir die voorgangers moet bid, want hulle staan in vir jou by die Vader, wat nonsens is, dit is nie waar nie. Elkeen van ons staan in vir ons eie sonde, en dit is weliswaar so, as ek mense mislei, sal hulle bloed van my hande afgeëis word. Maar ek kan nie nou bid vir Koos of Piet, wat my voorganger is, want hy moet my in die hemel kry nie, en dit is hoe die ding daar staan. So ons boek Hebreërs gaan tot by Hebreërs 12, wat vir my heeltemal volmaakte sin maak, want Hebreërs 12 is die oorgang van die Levitiese orde, wat so vol 12's is, na die Melchisedek orde, wat juist die orde van 12 is, 12 fundamente, 12 poorte, 12.000 uit die stamme van Israel, en 12 gebooie, 10 plus die 2, so Hebreërs 12, wat juist hierdie orde, nuwe orde oprichting nou in hoofstuk 12 vir ons gee, dit maak vir my sin, dat dit die finale geskrif is, oor die opgerigte Melchisedek orde. En sien ons,
die vestiging van die nieuwe Melchisedek orde bij die berg Sion in onszelf. Want dit vind plaas bij die berg Sion. In plek van die oude Levitiese orde wat bij die berg Sinai was. Een openlijke, natuurlijke orde waar die mensen gekamp het, die Godheid het in die, vanuit die berg gespreek en later aan deur Moses gepraat. So, dit is een duidelijke verschillende orde waarin ons nou is. Die selectie van kinders om in hierdie orde te dien, gaan echter gepaard met strenge kering en tuchtiging, om die voornemende kandidaat te suiver in sy hart van alle aardse gemors. Nou, ek glo elkeen wat vandaag hier luister, voor al die mensen wat op die Gilgal groep is, wie se klippe hier lê. Jy weet, ons het so halwe idee gehad in 2017, toe die klippe gepak is, daar sê, nou gaan niks meer vir ons plan nie. Maar elkeen kan getuig, dat hierdie laaste jaar, is een verskrikkelike tuchtiging, worsteling, wroeging, en dit is een smeltkroes waardoor ons moest gaan. Maar kijk wat sê hy vir ons in Hebreërs 12 vers 6 tot 28, ek lees nou nie al die verse nie, julle kan miskien dit net doen. Want Jahwe tuchtig hom wat hy lief het, en hy kastei elke seun wat hy aanneem. Vers 7, as julle die tuchtiging verdra, behandel Elohim julle as seuns. Want wat er seun is daar wat die vader nie tuchtig nie? Wie is hierdie seuns? Sluit dit dan die dochters uit. Hierdie seuns is symboliese taal vir die kandidate vir die Melchisedek orde. En dit sluit seuns en dochters in. Mans en vrouwens. Nou lyk elke tuchtiging of sy wie oomlik nie een saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer sy echter een vredevolle vrug van gerechtigheid vir die wat deur haar geoefen is. Jaag die vrede na. Wat er vrede? Dis die Pinias vredesverbond, die eeuwige verbond, met al die Adamite en beoefen apartheid, waar sonder niemand die meester sal sien nie. Daar staan nie met al die mensen nie. Die woord in Grieks daar is anthropos, en dit is een directe vertaling van die woord Adam. Onthou, daar is Adam vir mens, Enosh vir mens, Ish vir mens, dis waar British kom, is verbondsmens, Scottish, Irish, ek weet nou nie mooi wat dit beteken meer nie, maar dis Ish, dit sluit allemaal in. Enosh ook, een specifieke groep mense wat meer insluitend is, terwyl die Adam, nummer 120 en 119 in die Strongs, to let blood in the face, to blush, ruddy complexion. Ons moet die vrede najaag met al die Adamite, met jou volksgenote. En je weet, daar in Deuteronomium 23 vers 2 staan dat geen baster in die vergadering mag kom nie. Maar eentje verder staan daar, die Edomiet is jou broer, jy mag hom nie haat nie of so iets. Daar is woord Edomiet staan nie daar nie, hulle het daar aangeskryf. Die woord daar is nie Edomai nie, want dit is die woord Edomai is Edomiet. Adami is Adamiet. En denk nou mooi die verskil wat ons nou hier het. Jy moet die Adamiet nie veracht nie, want is jou broer. En nou maak die sin, ek denk dit is Deuteronomy 23 vers 3 of 4, baie, die vers baie meer sin, as wat hy daar in sy vals vorm staan. Hoe dit ook al sy, vrede, gerechtigheid, wie is hulle wat het moet doen, die seuns, dochters en mans, seuns en vrouwens, dochters, wat klein is in die geest, dis ook om hy ons seuns noem, en dit is hulle wat verlange het na die Melchisedek orde. Een verlange in hulle het na Yeshua en een verlange na sy leer om dit recht te doen. Nou kom ons gaan aan, dit is nou vers 14 gewees van Hebreërs 12. Hier sien ons dat die seuns van die Melchisedek orde eers getuchtig sal word. Dit wil sê, dier een louteringsvuur of een smeltkroes sal gaan, waar ek gepraat het, ons allemaal is daar dier.
Wel, ons is seker nog nie daar deur nie, maar ons is daarin. Maar uiteindelik word hulle die vrugte, konings van Sedek, 'n vredevolle vrug van geregtigheid. Sien jy hoe mooi is dit daar? Dus Salem is vredevol. En dit is konings of vrugte van Sedek geregtigheid. Waar hulle Salem of vrede gaan beoefen, sowel as apartheid. Want vers 14 sê, vrede met al die wit mense, al die adamiete, en beoefen apartheid, waar sonder niemand die meester sal sien nie. Nou, hoe op aarde, ach ja, ons weet mos nou die kerk het daai vers so vervals, wees heilig, want daar sonder sal niemand die meester sien nie. Nou as ek vir jou nou sê, heilig, en jy was daar, of jy is 'n AGS, dan weet jy wat dit moet wees. Jy moet kliphard kan sing, lekker hande klap en tale spreek. As jy 'n dopper is, dan sê ek vir jou, wees heilig, en dan trek jy vir jou die langste, sierste gesig uit, en daar die sang wat dan gehoor word, is natuurlijk so ernstig. Terwyl dit nie daar staan nie, in die Grieks staan daar die woord, beoefen hagios, godesh in Hebreeus, apartheid, daar is nie een ander betekenis nie, waar sonder niemand die meester sal sien nie. Nog een geweldige sterk stelling, as jy nie apartheid beleef nie, gaan jy die meester nooit sien nie. Beteken dit, jy gaan nie gered word nie, beteken dit allemaal wat nou met basters en, nee, daar is miljarde plekke in die heelal waar vader sê, hy, of Yeshua sê, die huis van my vader het baie wonings. Maar om die meester te sien, om in sy vergadering te wees, dis 'n ander ding. Dit is net die Melchisedek orde wat hom in verwondering sal sien. Dis al. En dan wanneer die orde funksioneer in die duisendjarige vrederyk en almal wat dan deur ons as ouerpare gaan inkom, dit besê as ons dit gaan maak, dan sal hulle ook die meester in verwondering sien. Maar die res van die hele skepping, en daar is biljarde wesens wat in die lig ryke is, maar wat Yeshua Vader nooit kan sien nie. Hulle sien hom net in 'n son. Die son wat op hulle skyn, hulle noem dit die geestelike son. En hulle sien hom daarin, en hulle aanbid hom as die groot gees wat alles onderhou. Nou en dan stuur hy sy gesante na hulle toe, dis wat ek en jy gaan word as ons in die nuwe Jerusalem in die hemel is, en dan ontvang hulle daar die gesante, amper asof hulle self Yeshua ontvang, en hulle neem alles wat daar die gesante sê, ernstig op. In Yeshua se die boek wat hy daar gedikteer het vir ons van die hel tot die hemel, kom van die gesante aan by planete, dan kom hy op 'n wit perd met 'n blou uitrusting aan, soos 'n koning, soos 'n prins, met 'n swaard in sy hand. Op ander plekke kom hy daar aan, soos 'n bedelaar, arm, verslete, afhangende waar jy heen gaan, en met watter wesens, op watter vlak aan die ander kant gepraat sal word. Maar jy is dan, in die Melchisedek orde, 'n verteenwoordiger, 'n ambassadeur van die Nuwe Jerusalem. En jy sal niks doen wat Yeshua nie deur jou sal spreek nie. So die eie sinnigheid en al daai goed sal moet wyk, en sulke mense sal nie in hierdie orde kan funksioneer nie. Nou ja, ons gaan aan hierdie boos sien ons, ok ja, maar eindelijk word hulle vrugte, dit is alle voorafgaande eienskappe van die beloftes, wat vervat is in die twee verbonde, namelijk die vredeverbond en die soutverbond. Let daarop dat die woord seens eintlik Ben Elohim in Hebreeus is, en dit verwys na geestelik voltooide wesens wat mans en vrouens insluit. Ons sal nou oor die volmaakte Ben Elohim gesels, maar kyk nou net mooi, wat is wees ons boervolk? Benjamin. Nou Benjamin beteken ook Ben seens van die regterhand, of kan ook beteken seens van die suide. Nou ja, ons is die seuns van die suide. Die regterhand is die moeder, want dit is die uitvoerende hand wat vir ons opgerig is. En dit is waar mense daai vers verkeerd verstaan, dat hy gaan sit aan die regterhand. Die regterhand, hy kom sit as die regterhand. Die regterhand
is slechts die materiële hand. Die linkerhand is die geestelijke hand. En dit is wat die Melchisedek orde op aarde gaan wees. Dit gaan die rechterhand van Yeshua wees, wat in die vlees opgerig gaan word. En dit is hoe ons dan die kinders van Vader gaan naderbring vanuit die rechterhand, want hulle sit in die materie vast. Dit is hoekom Yeshua ook vir jou sê, man, as jou rechterhand jou laat struikel, as jy nie in hierdie vleeslike wereld my werk kan doen nie, kap jou arm af. Wat eintlik beteken, los die gedagtes. As jy nie vrouwens kan uitlos in jou gedagtes nie, is heel tyd bezig om 'n ander se vrou te begeer, ruk daai oog uit, bedoelende, hou op om vir hulle te kyk, hou op om daai arm te laat sonde doen. Dit is wat hy vir ons sê, kap die arm en ruk die oog uit. Niks anders nie. Nou ja, hier is die volgende vers, vers 18 sê, van Hebreërs 12, want julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie, en 'n brandende vuur en donkerheid en duisternis en storm nie. As ons het nie daar gekom nie, nou waar het ons gekom? Hierdie vers het betrekking op die ou Levitiese verbond, waar die brandende vuur, donkerheid, duisternis en storm, die ou wetsverbond met sy straf en duisternis voorspel, of voorstel. Daarteenoor staan die nuwe verbond in die Melchisedek kandidaat se harte, wat as volg lyk. Voor ons daarna toe gaan, Paulus in Galasiërs 4 het regtig 'n baie mooi beskrywing daar. Hy sê, die vrouens van Abraham staan vir twee verbonde. Hagar vir die verbond by Sinai, Sara vir die verbond van Melchisedek, die nuwe verbond. En hy sê, dat Hagar staan vir die ou Levitiese orde, en dit is 'n slavin orde. En die ander ene, Sara, die nuwe verbond met ons moedergees, die trooster, wie Sara dan voorstel, stel die Melchisedek verbond voor, wat 'n vrye verbond is. Ons is nie onder die slavernij nie. Ons is vry om die wet vrywillig te onderhou. Sara moet voorbereidings doen toe Melchisedek en twee engele vir Abraham besoek, en sy moes drie brode gaan insuur. Gaan kyk maar mooi daar. Drie brode. En, of, ja, drie brode gaan insuur, en Abraham moes die kalf slag vir hierdie drie engelwesens. Nou die kalfslag dui toch onteenseglik op Yeshua, wat uiteindelik geslag sou word, wat arme ou Abraham ook fisies moes gaan doen. Hy moes sy seun Isaac vat, 'n mes en hout, en hy moes hom gaan slag, wat toe dank Vader nie gebeur het nie, maar hy het 'n bereidheid getoon, en omrede daardie bereidheid van Abraham, het Yeshua, dis die finale, kan ek amper sê, ding wat in die pad gestaan het, om homself op te offer, is daarmee weggevat. So, Abraham bring en berei die kalf voor, maar Sara, die trooster moeder teebeeld, berei drie brode voor, wat sy insuur. En daardie drie brode is, jy en ek, wat die gees van waarheid in hierdie tyd insuur in ons liggaam, in ons siel en in ons gees, op drie vlakke, kry ons nou die brood in, die suurdeeg wat van die hemele is, nie die fariseer suurdeeg nie. En dit is eintlik wat daar die hele Abraham Sara verhaal vir ons in diepte voorstel. En dit wys ook nou na hierdie twee verbonde. So niemand wil graag by Hagar bly nie, so hartseer dat baie Israeliete Hagar verkies en die ou Levitiese verbond, en hulle kom daai wette so stiptelik na sonder 'n greintjie liefde. Dit word absoluut 'n geregtigheid orde gedoen, en die ou wat verkeerd is moet gestraf word, en as hulle die straf nie vermy hulle hom. Waarteen die Sara verbond, die vrye, ons moeder trooster vir ons by die volgende bring, vers 22, maar julle het gekom by die berg van Sion, en die stad van die lewende Elohim, die hemelse Jerusalem en 10,000 boodskappers. Ek
verwijs weer naar Paulus in Galatiërs 4. Hij zei: Jeruzalem daarboe is ons moeder. Die hemelse Jeruzalem, wat neerdaal in ons harte, is die moeder trooster. Is die vrouwelijke. Dit is die stad van die levende Elohim. Een stad is leerstellings. So is Babylon stad leerstellings van verborgenhede en vermenging en verbastering op alle vlakke. Terwijl die hemelse Jeruzalem die leer is, die stad van liefde, wijsheid, werkzame wil, orde, erns, geduld en barmhartigheid. Hoop ik het allemaal in. Maar is nog iets, tienduisende boodskappers. Vers 23, bij die feestelijke vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeschreven is, en bij Elohim, die rechter van allemaal, en bij die geesten van die rechtvaardigers wat vervolmaak is, en bij Yahweh, die middelaar van die nieuwe verbond, en die bloed van die besprinkeling wat van beter dingen spreek als Abel. Jo, hierdie verse 22, 23, 24 het een mond vol. So die berg waar jy by kom is een innerlijke berg. Dit is die berg koppie achter Lichtenburg, waar Lichtenburg Yahshua is, die burg of die kasteel of die fort van die licht. Sien julle hoe is ons nou eers bij die kasteel, die geestelike kasteel van Salem, en dan verander dit in die nieuwe stad, die hemelse Jeruzalem, wat dan elkeen van ons, als ons dit maak, hemelse stenen wordt op hierdie mure. Tienduisende engelen, so hulle is daar, baie engelen wat elke dag met ons werk, ons beskerm engelen, al die sewe engel geestese engelen. Dan die feestelijke vergadering, die gemeente van eersgeborenes. Dit is ons eerste wedergebore. Dit is nie eersgeborenes, ek is nou die oudste in die huis, net ek reg nie. Nee, die wat eerste die wedergeboorte nastreef en dan ook kry. Onthou wat ek gesê het, wat een proces blyk te wees. En dan by die rechter van almal, Elohim, dis die God Gees. By die geeste van die regverdiges wat vervolmaak is, dis al ons voorouers. Dit is allemaal van Adam, die stamvaders, Abraham, Isaac, Jacob, Petrus, Jacobus hulle, maar ook Paul Kreer, Delerey, wie het ons nog gesien, Emily Hobbes, en nog baie meer boere, Siener van Rensburg, wat vader in die eerste lesings het hy dit gewys aan Daniel, dat hulle gereed staan by om een vergadering te hou. Dit was nog voor die vergadering wat ek nou oor sal praat. Maar die belangrike in vers 24, Yahshua, die middelaar van die nieuwe verbond, wat reeds vir ons die weg voorbereid, wie reeds opgerig is as die centrale punt van die stad, wat werk dat die stad geen licht meer het nie, want hy is die licht. Hierdie berg Sion is dus symbolies vir die hoogste geestelike vlak wat iemand op aarde kan bereik, terwijl hy of sy in die vlees is. Kontak tussen die aardse mens en die tienduisende boodskappers, as ook die geeste van die volmaakte regverdiges van die hemelse sfere, word bewerkstellig. Nou vraag ek die vraag vir julle wat die vorige lesings saam met my deurgegaan het en Danielse profesie gelees het en Christiense ritte in hierdie gebied in. Het ons kennis van die volmaakte regverdiges? Ja, ek het nou net name genoem. Hy het met hulle gepraat. As hulle is aan hom bekend gestel. Hy het ook vir Melchisedek gesien. Nou, dit beteken dat ons alreeds aan hulle bekend gestel was. Rikkie voor dit is die engelgeeste Michael, Gabriel, Sarakiel, hulle het allemaal met van ons mense gepraat, partij al in 2008 en partij in 2019, wat Daniel vir ons gebring het. En
Dit is dan die engelgeeste wat daar is, die 10.000. So, ons kan redelijk met baie vertrouwen sê, dat hierdie dinge reeds in vervulling gegaan het, in die boervolk, verlede jaar se einde. Dit stel ook die volkome wedergeboorte van die mens voor, terwijl hy nog in die vlees is. Die hemelse stad, die nieuwe Jerusalem, stel die nieuwe leer van liefde voor, wat na ons sal neerdaal uit die hemel. Hoekom moet daar een nieuwe Jerusalem kom? Wat is fout met die ouwe? Wel, wat was 2000 jaar gelede fout met die ouwe? Hoekom moes Yeshua een nieuwe tempel kom bou met sy lichaam? Omdat die Levitiese orde, die ou Jerusalem, totaal en al verhoer was deur die Fariseërs, die skrifgeleerdes en die priesters. Was nie ander woord daarvoor nie. Vrot gemaakt deur mense leerstellings. Vrot gemaakt deur die leer van die Kabbala, die satanistische leer. Vrot gemaakt deur die Talmud van die Jood en die Talmud van Babylon. Al daardie dinge was een mengsel saam met Moses' geskrifte en die profete wat opgedis is as die ware Jerusalem waarin hulle sou gaan, waarin die volk sou gaan. Toe bring Yeshua vir ons 'n nuwe leer, die liefde. Toe maak hulle hom dood vir daai leer. Toe verkondig sy apostels daardie leer oor die hele aarde. Toe kom die Rooms-Katolieke Kerk, die moederhoer en haar dogters, want Openbaring 18 en 17 praat van dat die hoer dogters het. En dit is die kerke, en so het hulle dan ook precies gedoen wat die Fariseërs gedoen het 2000 jaar gelede. Hulle het die verlossingsleer van Yeshua so geslaan met geesels, so gespoeg op dit, dat letterlik nog net die bene, die geraamte van Yeshua, die woord, niks oorgekom het nie. So die geraamte is die liefde wat nog in die leer is, ten spuite van al die vervalsings. Maar die vertalings kan vergelyk word met die geeselhoue wat Yeshua moes ontvang, wat vleis uit sy lichaam uitgeruk het. Vleis is die evangelie. En so het die predikante en pastore en hulle kweekskoolbase het dit met sy lichaam gedoen. En daarom moes hierdie versnipperde en gegeeselde leer in die jaar 1998 is daar in die boerevolk het vader een groep manne opgerig om dit te vertaal en dit reg te stel binnen menselike vermoë. Nou ja, hierdie hemelse stad wat dan nou die nieuwe liefde leer is, is ook die fundament wat die boek van herinnering is. Dit is ook die mure wat die nieuwe openbaring van Johannes is, die boeke van huishouding, Bertha, dat al die dinge wat ons van Duitsland afgekry het, in die geestelike. Maar dit is ook die boeke wat geopen word van openbaring 5, wie is waardig om die boek oop te maak? Wat deur Yeshua self oopgemaak, wat die kinders in staat stel om die nieuwe lied te sing, sal meer later daaroor leer. So, iewers is daar een nieuwe lied wat gesing word, saam met Yeshua wat die ander nie ken nie. Iewers maak Yeshua boeke oop, en nou so interessant dat almal die nieuwe boeke verwerp, en hulle sê, Yeshua maak die Bybel oop. In 'n mate is dit waar, hy open die Bybel, hoe? Op natuurlike vlak, op geestelike vlak, en op hemelse vlak. Dis hoe hy die boek open. En die oomblik wanneer jy die Bybel oopkry in jou innerlike, op hemelse vlak, dan herken jy ook al die ander boeke wat Yeshua se gees gedikteer het. En dit is basies wat nou neerdaal of neergedaal het uit die hemele. Hierdie vergadering, as lees verder, word genoem die vergadering van eersgeborenes, wie sy name in die hemel opgeskrywe is. Dit is dieselfde vergadering op die berg Sion van Openbaring 14, maar meer daaroor later. Openbaring 14 is waar Yeshua bo op 'n berg staan
en ons kom aan, dan glij ons terug, dan gaan ons vorentoe, en as ons uiteindelik op die kruin van ons berg Sion in ons kom, dan open hy die voorhangsel, hy skeer die voorhangsel, en jy en ek is op die kruin, want dit is precies wat die tabernakel se die drie plekke ook innerlik voorstel. Die allerheiligste is die kruin, dis waar Yeshua is, of staan en wacht vir ons. Die heilige waar die kandelaar, die toonbrode en die reekaltaar is, is ons siele, wat die trooster nou lei en erop rig. Dit is die pad van die voet van die berg tot bo. Dit is daar die deel van die tabernakel. Maar die laagte voor die berg, dit stel die voorportaal voor, waar jy nog is, waar jy nog besluite moet maak, of jy jou ou kleed wil brand, by die brandaltaar waar daar staan, en wil jy deur die water kom gaan, wil jy jouself was, van alle onreinheid, wat deur die doop voorgestel word, in die Melchisedek orde, in die ou Levitiese orde, was daar een waskom, en hulle het hulle self gewas daar. Dit is alles innerlijke dinge. Nou, as jy dus deel is van die eerste eersgeborenes, of eerste wedergeborenes, dan kan ons jou beskou as 'n eersgeborene in die gees. Ok, nou gaan ons nog steeds by Hebreërs 12 vers 25. Pas op dat julle hom wat spreek, nie afwys nie. Nou wie spreek hier? Dis Yeshua, deur sy moeder trooster gees, in die boek Hebreërs. Want as hulle nie ontvlug het nie wat hom afgewys het, toe hy op aarde 'n waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer, nou dat hy uit die hemele spreek. Nou ja, toe hy op aarde was, was dit een ding, maar nou is hy in die hemele en hy spreek deur die gees, en ons het nog minder verskoning. Dis 'n duidelike waarskuwing om te let op die leer van Yeshua alleen. Los die kerkleerstellings, los die mensleerstellings, want die nuwe Jerusalem kom van Yeshua af, is hy alleen wat hierdie nuwe tempel vir ons oprig. Net sy woord sal ons kan inlei in die nuwe orde in die hart, die Melchisedek orde. Vers 26 van Hebreërs 12, toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele bewe. Nog eenmaal, sê hy, waarvan praat hy nou hier? Wat kan ons sê, wanneer het hierdie ding of gaan hierdie ding plaasvind? Hierdie woorde vind nog steeds plaas by daardie laaste vergadering van die tienduisende boodskappers, die geeste van regverdiges, en hulle wat dan kandidate is vir die Melchisedek orde. Vers 27, en hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so Elohim welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Wie getuig nou hier? Kyk mooi, dis die moedergees wat die ons is met die hoofletter. Sy sê nie in 26 en toe het my stem die aarde geskud nie, sy sê toe het sy stem, Yeshua, die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê. En dan sê hy, of die gees sê, ons, daarom omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Nou, dit is die moeder, wat saam met haar kinders op hierdie aarde is, dit is die verstotene, omdat die moeder by die onregverdige kinders gaan staan het, kon vader sy aangesig niks anders te doen, as om af te keer van ons nie, want as vader na ons kyk, en ons is so vol sonde en vuil, dan moet hy alles wat voor hom is vernietig, dit moet net verdwyn. Maar by ons moeder staan ons soos 'n hen, soos 'n kykentjie onder die hen, en die hen beskerm ons, waarteen? Natuurlik teen die aanslag van Satan, maar ook teen die fel lig
van die Vader, wat ons nie nou kan ontvang nie. Ons moet eers skoon wees. Nou sien, opsomming hier is die wankelbare Levitiese orde is nou verby, vir ewig verby. Het sal nooit weer kom nie. Vervang deur 'n onwankelbare Melchisedek orde, met Yahweshua as die hoof en die volk as seuns, Ben Elohim, as uitverkore eerstelinge, ook genoem eersgeborenes, wat daarop dui dat hulle die eerste is wat wedergebore is. Ek herhaal dat hierdie seuns sal dogters, oftewel vrouens, ook insluit. Hierdie benaming, Ben Elohim of seun, het te doen met die uiteindelike vereniging van man en vrou in een entiteit. Die Ben Elohim soortgelyk aan die oorspronklike geskape Adam, wat geskape was na die beeld van Elohim, man en vrou, het hy in een wese geskape. Man en manin, dit was 'n androgene wese wat geskape is, en vir 'n tyd het hy so voortbestaan, en toe het Vader om aan die slaap gemaak en die vroulike uitgehaal en hy het haar herken en so het ons dan nou later van daar af is die gemeenskap tussen man en vrou wat kinders voortbring en hulle is losstaande entiteite, een manlik, een vroulik. So die Ben Elohim sluit die vrouens in, want die Ben Elohim sal nie in staat wees om te kan voortplant sonder die vroulike nie. Ek dink die skepping bewys dit vir ons. Daar is niks in die diereryk, plante, voëlryk, insek, al daai dinge wat nie deur man en vroulik, manlik en vroulik voortgeplant word nie. So dit sluit nou hierdie deel af van die Melchisedek stad, die nuwe Jerusalem wat neerdaal in hulle alleenlik wat bo op die berg Sion staan. Die berg Sion sê in 2 Esra 2, dat die getal voltallig moet word. Nou, ons het die getal in Openbaring 19 en 20, die getal is 144.000. So, dit is die Melchisedek orde in totaliteit. En dit is 'n orde wat opgerig is, let wel, was, verlede jaar, 16 December 2019, het hierdie orde tot stand gekom met die ongelooflike klomp boere in die geestesweer wat saamgetrek was daar. Die talle ander engelgeeste wat gesien is deur mense, hulle het hierdie goed waargeneem met hulle eie oë in die gees. Daarom het hy ook gesê dat hierdie vergadering die begin is van die poort na die paradys toe. En elke ene van die boervolk, wat daardie dag die gelofte afgelê het, in sy getrouheid, en wat dit wat beloof is, gestand gedoen het vir die jaar. Let wel, dit help nie as jy net beloof, ek hou die gelofte, ek sal 'n huis oprig tot die eer. Maar jy rig nie eers jou eie huis op nie, jy rig nie eers jou gesin op nie, jy rig nie eers enige iemand in die volk op nie, dan het jou gelofte was leë, klinkende simbale. Dit is nie 'n verbondsbelofte nie. En vir hulle wat die verbondsbelofte nagekom het, vir hulle bly dan hierdie stad nog altyd die begin van die geestelike wedergebore, die wedergebore van die kinders van Vader, die Ben Elohim, die wat sal heers as konings en priesters met Yahshua binne in hom. Yahshua kan slegs op die boopunt van jou berg wees as jy daar uitgekom het. So die boopunt van die berg is waarvanaf hy heers, waar hy jou hand vat, waar jy saam sing, waar jylle alles ervaar, soos wat Christine het nou al reeds ervaar. Maar vir die ander wat nog op sukkel met die berg, die ander wat nog in die laagte is van die kerk en van die synkretistiese vermengde leer, hulle het 'n probleem, hulle sal nie nou in hierdie bedeling daar kan kom nie. Maar dit is hoekom die orde opgerig word.
dat daar ook in die hiernamaals, dat daar geweldige werke sal plaasvind onder die gestorvenes wat hy wil het. Ons sal nog oor die hiernamaals praat, maar daar is nie net hel en hemel nie. Een vreselike hel en een prachtige hemel nie. Daar is miljarde huise tussenin. Die huis van my vader het baie woning, sê Yeshua. En ons sal na sulke wonings van hulle gaan kyk. Hoe dit ook al sê, hierdie vergadering, en ek sê dit, prontuit, het plaasgevind. Maar die wat nie daar was nie, het nog steeds kans nou, daar is nog steeds tyd om in te kom. Daar is nog steeds tyd om op die Gilgal klipwiel te kom. Daar is nog steeds tyd om jouself beskikbaar te stel vir aanval van die vyand van Jericho. Maar as jy jou nie gaan beskikbaar stel nie, dan kan Vader niks doen nie, want hy eer jou vrye wil. Maar niemand mag om Jericho gestap het, daai 7 keer in die laaste dag 7 keer. Wie nie by die Gilgal wat Joshua gepak het met 12 groot klippe wat hulle uit die rivier gevat het. Massiewe klippe, want hulle was massiewe mans, massiewe priesters. Het hy hulle in 'n sirkel gerangskik op die walle van die Jordaan en hy het dit Gilgal genoem. En die wat rekenaars het, lees daai woord Gilgal in, dan sal jy sien hoeveel wonderlike dinge daar gebeur het. Dat konings daar gesalf is, dat die volk gereeld teruggegaan het na daardie sirkelklippe toe. Hoe dit ook al sê, by daardie klippe het die volk die Pasga gehou nadat hulle besny is. In die Levitiese orde, dit is die orde van duisternis, tastbare berg, donkerheid en storm. Maar die orde wat ons nou ingaan is nie so orde, dit is 'n innerlike orde. Daarom moet die innerlike Gilgal, die innerlike Pasga en die innerlike besnydenis toegepas word. Nou, elkeen van ons besef dat 'n verwydering van 'n velletjie nie vir jou ewige lewe kan bewerkstellig nie. Dit bewerkstellig wel gehoorsaamheid in die vorige orde. Dat 'n lam wat jy slag, se bloed jou nie kan red nie. Maar dat hy wat as lam geslag is, wel dit kan doen. Dus het hy vir ons weer eens 'n Gilgal klip stapeling vir ons opgerig in die boervolk vir die laaste stryd. Die klippe is net 'n teebeeld, is 'n simbool van ons kliphart wat daar lê. Maar as jou kliphart nie die bloed van Yeshua op sy wande en in sy opening het nie, dan kan hy nie inkom om jou skoon te maak nie. En dit is die Pasga wat ons nou hou. Dit is Yeshua in ons vlees, dit is Yeshua se brood en wyn wat ons drink, of eet en drink. Dit is die Pasga, wat nie een dag gehou moet word nie, maar 24/7. Elke dag moet jy sy brood eet en moet jy sy liefde doen, die wyn drink. En dit is dan 'n besnede hart. So sien julle die vereistes, 'n besnede hart vir Yeshua, die Pasga lam by Gilgal verseker die oorwinning om Jericho. Jericho natuurlik Babylon, die stad wat sal val wanneer die priesters en hulle wat gekies is, ek dink daar is eers 7 seels in Openbaring, dan is daar 7 bassyne of 7 ramshoringsklanke, en dan is daar 7 bekers wat uitgegooi word. So daardie is weer in sewes, en dit gaan nou binnenkort gebeur, want hierdie vergadering van van Hebreërs 12 het plaasgevind 'n paar weke gelede op daardie dag en datum. Dankie Yeshua dat u die boervolk gekies het. Dankie dat u ons voorvaders in 1838 se gelofte aangeneem het. Dankie dat u na die 7de keer wat hulle dit afgelê het, bevestig het as 'n verbond en dat u vir hulle die redding gegee het. Dankie dat ten spyte van al ons tekortkominge het u nog steeds die verbond hernie op 16 Desember 2019, vir almal wat die gelofte afgelê het. Meer so, in hulle wat die gelofte 7 keer afgelê het, vanaf die 10de of die 9de.
December. Dankie, spraak later verder.